Hallo julle. Ons kom aan die einde van hierdie week se tema, deel. En miskien is die grootste vraag wat by jou bly hang, wat nou? Ons het gehoor, ons is nie net gered om te behoort en te ontvang nie, maar om te deel. Nie eendag nie, nie wanneer ons reg voel nie, maar nou. Ek wil jou net weer herinner aan hierdie eenvoudige waarheid van 1 Petrus 4 vers 10. As goeie bedienaars van die veelvoudige genade van God, moet elkeen na mate hy 'n genadegawe ontvang het, die ander dien. Jy het iets ontvang. Dit is nie per ongeluk nie. Deel hoef nie groot te wees nie. Dit kan wees soos 'n boodskap, 'n gesprek, 'n gebed, 'n hand wat help. Maar wanneer jy dit doen, gebeur iets groots. God het vir jou gegee om vir iemand te gee. God werk deur jou. So hier is my laaste vraag vir jou. Wat is een ding wat jy nie meer gaan uitstel nie? Wie is hierdie persoon? Wat is die stap? Moenie wag vir perfek nie. Begin net. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie vir alles wat ons ontvang het. Help ons om nie net te hou nie, maar om te deel. Gebruik ons hier waar ons is, met wat ons het. Amen. En onthou, ons behoort, ons ontvang. Nou deel ons. Tot volgende keer.